Ek gaan vanmôre met jou oor 'n ander tipe storm in jou lewe praat. Daar's so, God gebruik storms vir sekere doele in jou lewe. As jy kyk na die verlore seun, het die vader daar 'n storm op sy pad gekom, waar hy gekom het tot by die varkhok, en waar hy gekom het tot sy sinne, en waar hy besluit het, ek gaan terug waar ek vandaan gekom het. Hy het die woord geken, hy het tot bekering gekom, hy was in 'n kerk gewees, hy het God gedien, en toe dit goed begin gaan het met hom, het hy begin afdwaal. Sondag het hy begin fietsry, hy het ander dinge gedoen, en so het God begin, dit wat hy in sy lewe mee hom geseën het, het hy begin toemaak, totdat hy tot sy sinne gekom het. Dan kry jy ook 'n storm, waar God, soos dit wat André gebring het, waar God jou geloof getoets het, soos in Job se lewe, waar die Satan tussen die seuns van God ingekom het, en gesê het, is dit verniet, laat Job u dien. Kom ons toets hom, en kyk of hy nog u sal dien, en maar hy het nie geswyk nie. Hy het nog steeds God gedien. Sy geloof was standvastig. Soos Sadrag, Mesach en Abednego is hulle geloof getoets. Al het die koning gesê 7 maal warmer daai oond. Daniël is getoets en sy geloof is beproef verklaar. En dan kry jy nog, daar's baie storms wat God jou gebruik. En dit is die storm wat wat Jona ondervind het, toe God vir hom gesê het, gaan na Nineve en gaan bring vir my die woord daar, maar hy het gevlug weg van die aangesig van God af. En God het op daai boot wat na Tarsus toe gegaan het, waar hy van Jafo af weggevaar het na Tarsus toe, het God 'n geweldige wind op hy see gebring. En daai man het weggevlug, hy het geweet waaroor hierdie storm gaan, en hy het gaan onder in die buik van in daai skip lê, en daai seeliede het hom daar gekry, want hulle het geweet, daar's 'n ander man op hierdie skip, en hulle het hom gevra, waar kom jy vandaan? Wie is jy? Wat maak jy? En hy het dadelik bekend gemaak, ek vlug weg van die aangesig van God af. Maar God het daai storm gebruik om hom in te bring, om sy wil te doen. So is daar baie verskeidenheid storms wat op jou pad kom, maar elke storm, dis nie wat ons almal wil hoor nie, werk altyd mee ten goeie. Maak nie saak wat 'n storm op jou pad kom, wat God op jou pad stuur nie, sal sy doel in jou lewe bereik. En ek wil vanmôre met jou praat oor iets wat as God 'n roeping op jou lewe het, gaan jy ook deur 'n storm. En ek gaan dit vir jou oopbreek van Samuel af. Ek gebruik dit vanmôre, want hier's baie jong mense onder ons midde, so ek gaan baie uit die Ou Testament, ek wil uit Samuel uitwerk vanmôre met jou, en ek wil uit Ester uitwerk vir jou. Ek wil vir Moses voor jou bring, ek wil vir Jakob voor jou bring, en ek wil eienskappe vir jou neerlê. As jy in Johannes 2 lees, sal jy sien, daai dienaar, die hoofdienaar, praat van 2 soorte wyn. En hy vra vir die bruidegom, waarom het jy die beste wyn vir laste gelos? Ek gaan daai vraag vir jou antwoord vanmôre. As jou kruik nie in die oond ingekom het nie, sal God nooit daai beste wyn vir jou daar ingooi nie. As jy nie toelaat, laat God jou vat en jou bak in die oond nie, want hy's die pottebakker, jy's die klei. As dit klei bly, kan God nooit die beste wyn in jou kruik gooi nie. Liewe broer en suster, elke kind van God wat vanmôre hier sit, is bang vir die Jordaan. Maar ek wil vir jou sê, as jy nie deur die Jordaan bereid is om te gaan nie, sal jy nooit daai dubbele mate van salwing ontvang wat Elisa ontvang het nie. As jy nie bereid is om deur die Jordaan te gaan nie, sal jy
die heerlikheid van God ervaar wat Elia ervaar het nie. As jy nie bereid is om deur die Jordaan te gaan soos Josua nie, waar hy 12 klippe vir jou gelos het, in die middel van die Jordaan, het hy dit gelos vir jou, om vir jou te sê, ek was ook in daai Jordaan. En as jy in daai Jordaan kom, sê hy vir jou, hou goeie moed, moenie stop nie, moenie omdraai nie, jy moet deurgaan om die beloofde land te ervaar, om te sien hoe die mure van Jericho val, om te sien hoe God die son vir jou laat stilstaan, en dan na die beloofde land toe te gaan. Liewe broer en suster, as jy nie bereid is om daardeur te gaan nie, bly jy die normale wyn. Jy bly die normale wyn. En jy sal nooit vind, laat jou God jou op 'n bonatuurlike wyse gebruik nie. Nou ek gaan jou vat, laat ek eers lees, want God het my by baie godsmanne gevoeg. Ek het die voordeel gehad om in China te bedien onder die vervolgde kerke. Ek het die voordeel gehad om in Indië te bedien. Ek het die voordeel gehad om op baie plekke te bedien. Maar God het 'n spesifieke pad met my gestap. Daaroor kan ek dit vir jou vanmôre oorbring soos wat die Here gee. Ek kan ook vanmôre, ek wil 'n stukkie lees, want pastoor Christ het altyd gesê, "Jas, jy spring direk in die woord in." En dan, jy moet altyd eers ietsie lees. Nou ek gaan vir jou ietsie lees. Hier uit Johannes 1 uit, vanaf vers 44, toe die Here vir Filippus geroep het. En die volgende dag, voor Jesus na Galilea vertrek, en hy het Filippus gekry, en vir hom gesê, "Volg my." En Filippus was van Bethsaida, uit die stad van Andreas en Petrus. Filippus het Nathanael gekry en vir hom gesê, "Ons het hom gevind." Luister wat hy sê. "Van wie Moses in die wet en die profete geskryf het, Jesus die seun van Josef van Nasaret." En Nathanael sê vir hom, "Kan daar uit Nasaret iets goeds wees?" Filippus antwoord hom, "Kom kyk." Daarop sien Jesus Nathanael na hom toe kom en sê vir hom, "Hier is waarlik 'n Israeliet, in wie daar geen bedrog is nie." Nathanael sê vir hom, "Waarvandaan ken u my?" Jesus antwoord en sê vir hom, "Voordat Filippus jou geroep het, toe jy onder die vyeboom was, het ek jou gesien." Nathanael antwoord en sê vir hom, "Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel." Jesus antwoord en sê vir hom, "Glo jy omdat ek vir jou gesê het, ek het jou onder die vyeboom gesien, jy sal groter dinge sien as dit." Liewe broer en suster, as jy die groot dinge in jou lewe wil ervaar, moet jy bereid wees om deur die knelkroes van God te gaan. Nou kom ek spring vir jou daarna 1 Samuel 1 toe. Ek gaan vir jou brokstukke vandag wat God in jou lewe doen agterlaat. Hanna was die moeder van Samuel. Sy vader was Elkana. En hierdie vrou het ook deur 'n geweldige storm gegaan. Maar sy het nooit geweet wat is die doel van God in haar lewe nie. En op 'n dag het sy daar na Silo toe gegaan. En sy het nie geëet, sy het nie gedrink nie, maar sy het geween. Haar hart was stikkend. En Elkana sê vir haar, "My vrou, waarom lyk jy so? Waarom is jy so bedroef? Waarom eet jy nie? Waarom ween jy?" En sê, "Ek het vandag gekom na Silo toe om 'n seën van God te kry." Jy moes die omstandighede weet wat in Silo aangegaan het. Hofni en Pinjas was die priesters van daardie Silo gewees saam met Eli. Hulle was goddeloos gewees, maar hulle was priesters gewees. Hulle het gewandel en hulle die mense bedien,
maar hulle was geen kind van God nie, en die hele volk het dit geweet. Hulle het na Eli toe gegaan en gesê, kyk hoe lyk jou priesters. Kyk hoe lyk hulle minag die woord van God, en God het hulle ook gewaarsku deur 'n man van God en gesê, die dag Eli gaan kom, laat ek jou arm gaan afkap. En dit sal vir hierdie volk wees soos 'n klap op die oor. Elkeen wat dit hoor, sal dit weet. En hierdie vrou het bitter bedroef gegaan, want sy het die toestand by Silo gesien. Sy het gesien wat gaan aan by Silo, en laat die woord van God baie skaars geword het daar. God het nie meer gepraat nie. En toe sy, daai jaar daarna, het sy 'n seun gebaar, en sy het hom Samuel genoem, want sy het gesê, ek het hom van die Here afgebid. En sy doen iets wat jy moet verstaan. Die jaar wou Eli Elkana vat, en sy sê nee, volgende jaar sal ek hom opbring, wanneer ek hom gespeen het. En hy sê vir my vrou, doen dit soos in jou hart. En ek wil jou nou vertel, my vrou het ook geborsvoed. 'n kind is anderste as 'n kind van 'n bottel. Ek het baie keer my kinders probeer oplaai en sê, kom ry saam met my. Jy ry 'n entjie, dan sê hulle, ons soek mamma. Ons soek mamma. Papa, ons soek mamma. Want hulle was geheg gewees aan 'n vrou wat borsvoed. Ek weet op die plaas, as ek die kalvers speen van die beeste, daai koeie lê die hele nag en bult vir hulle kalvers. Dis 'n geskreeu en is gebler die hele nag. En Samuel was ook so gewees. Hy het nie verstaan wat aangaan nie. En hy was plus minus, dink ek, so by die 2 en 2,5 jaar oud, toe Anna hom gebring het. Maar sy het gesê, ek maak 'n gelofte aan God, laat ek hierdie kind kom afstaan aan die Here. Afstaan beteken, ek gee my totaal en al vir die Here. En Hanna het hom aan Eli afgestaan. Luister mooi wat ek jou sê vandag, kind van God. Jou eerste wegspringplek by God is, jy moet jou lewe afstaan aan God. Dis wat hy met my begin doen het. Jy moet jou lewe afstaan, sodat God met jou kan maak wat hy wil, hoe hy jou wil voorberei, om daai betroubare profeet in Israel in te kom. Net so 'n sluk water vat. Daai afstaan is 'n belangrike ding. As jy nie jou lewe aan God toegewy het nie, val jy hierdie kant toe, môre doen jy weer die verkeerde. Oormôre doen jy dit weer, môre doen jy dit weer. Jy het 'n op en afval lewe. Maar as jy aan jou lewe aan God afgestaan het, beteken dit, jy het dit vir die Here gegee, en jy het gesê, Here, doen met my wat U wil. Dit sal jy ook vind met Abraham. God kan geen belofte in Abraham waargemaak het, nie voordat hy gehoorsaam was, en toe die Here vir hom het, gaan vir my na die land Moria, en gaan staan jou seun af aan my. En terwyl hulle so daar 3 dae loop met die hout en met die vuur, toe vra sy seun vir hom, waar is die offer? Maar Abraham het geweet, ek gaan vandag om my seun aan God af te staan, sodat hy elke profesie wat hy oor my gespreek het, laat my nageslag en uit my nageslag sal die hele aarde geseën word, moes hy Isak afstaan. En toe hy hom afstaan, toe kom God weer en hy spreek met hom vir 'n tweede maal en sê, Abraham, omdat jy dit gedoen het, sal ek jou seën, en ek sal jou ryklik seën, en jou al die geslagte op hierdie aarde sal geseënd wees deur Isak.
Die tweede punt wat ek vir jou wil uitlig vanmôre is, hulle het Samuel se bed by die ark gemaak. In die tempel van God, by die ark van God. Nou die ark was baie heilig geweest. As mense Uria net gevat het in die ark, het hy gesterwe. As hulle net gekyk het na die ark, het hulle gesterwe. Maar Hanna het gesorg, laat daai bed in die teenwoordigheid van God was. En dan het sy sommer nog geprofeteer oor hom. Sy het vir hom 'n linkerskouerkleed opgesit en sy het vir hom 'n manteltjie gemaak en om vir hom te sê, jy gaan die toekomende priester en profeet van Israel raak. Liewe broer en suster, ek wil vir jou vandag ietsie laat. As jou gebedslewe en tyd met God nie volkome gespandeer word soos God dit soek nie, sal jy nooit die stem van God ken nie. As jou woonplek nie by die ark is nie, as jy nie by die ark woon nie, as jy nie in jou binnekamer bly nie, en jy nie 'n gebedslewe het nie, en jy nie tyd met God spreek nie, sal jy nooit in der ewigheid die stem van God ken nie. Maak nie saak wie dit vir jou wat sê nie. Ek het daai pad geloop. Dan wil ek vir jou spring na Josef toe vanmôre. Daar was 'n roeping op hierdie jongman se lewe. God het geweet, hy moet nou heers oor volke en oor nasies. Die hele wêreld sal na Egipte toe kom en hy moes vir hulle brood gee. God het hom vooruitgestuur. En hy het 2 drome gehad van die son, die maan en die sterre wat voor hom gebuig het, die gerwe wat voor hom gebuig. God het hom vooruit betaal. Ek wil net vir jou sê, iets vir jou net nalaat waar ek vanoggend vir jou gesê, daar is verskillende storms. God werk nooit in die duisternis nie. Jy sal dit optel in Johannes 7 by die Hittefees toe sy broers vir hom gesê, niemand doen iets in die geheim en soek om in elk se mond te wees nie. God sal nie 'n storm oor jou pad bring en jy weet nie wat aangaan nie. God sal nie 'n storm stuur vir jou en jy weet nie waaroor dit gaan nie. Jona het presies geweet waaroor dit gaan. Daai verlore seun het presies geweet waaroor dit gaan. So jy hoef nie na ander toe te gaan en sê, maar hoor hierso, hierdie storm in my lewe, waaroor gaan dit nie? Jy sal self weet tussen jou en God waaroor hierdie storm gaan. Hierdie jong man het geweet daar's 'n roeping op sy lewe. Maar God moes 'n spesifieke pad met Josef stap. Die dag toe Jakob hom gestuur het daar na Sichem toe, met koring en gesê het, gaan kyk na die versorging van jou broers, gaan doen welstand oor jou broers, en dan kom gee jy vir my die berig. Elke kind van God, moet jy verstaan vanmôre, het 'n verantwoordelikheid teenoor die Here. Jy kan dit in Josef se lewe vat. Isaai het hom 'n verantwoordelikheid gegee, gaan doen dit. Jakob, gaan kyk na my vee, pas my vee op. Ek en jy het 'n verantwoordelikheid. Dis hoekom die Here sê in Johannes 15, hy sê, ek het jou uitgekies en ek het jou aangestel om vrug te dra. Ek en jy het 'n verantwoordelikheid teenoor God. En hierdie jong man het sy vader al van kleinstyd af verantwoordelikheid geleer. En terwyl hy op pad Sichem toe was, toe kom hy daar en hy kry hulle nie in Sichem nie. En hy vra 'n man daar, waar is my broers? En hulle sê vir hom, hy's daar in Dothan. Hulle is daar in Dothan, besig om die vee op te pas. Terwyl hy aanstap, toe sien hulle en hulle sê, daar kom hy dromer aan. Kom, laat ons hom doodmaak en sien wat van sy drome word. Maar Reuben keer, hy sê, nee, laat ons nie hierdie jongman doodmaak nie. Laat ons hom in een van hierdie putte gooi. En hulle, toe Josef eerste daar by hom kom, toe trek hulle sy kleed, want sy vader het vir hom 'n baie mooi kleed gemaak. Toe trek hulle die kleed uit. Luister, ek gaan daar stop vir jou nou. As God jou wil begin gebruik, sal hy eerste daai kleed wat jy aan het, uittrek. Hy kan nie
nuwe wyn in 'n ou leersak gooi nie. Hy trek daai kleed uit. Dis asof ek vir jou wil sê vanmôre, hy maak van jou niks. Toe hy in daai put ingegooi word, was hy net soos wat hy is. Die derde of vierde kenmerk wat ek vir jou vanmôre wil noem, toe hy daar in daai put gesit het, het hy besef, hulle gaan my doodmaak. En daar's niemand wat my kan help nie. Nie my vader is hier om my uit te red nie. Nie een van my broers is my goedgesind nie. Hier gaan hulle my doodmaak. Hoor wat leer die Here hom toe. Hy leer hom, jou totale afhanklikheid is van God. Besef julle wat ek sê vir julle vanmôre. Jou totale afhanklikheid is van God. Nederigheid is die totale afhanklikheid van God. Dit sal jy ook sommer in Moses se lewe kry. Toe die Here hom roep na Egipte toe. Toe dink hy gaan sommer net loop en vir Farao sê, luister Farao, God het my gestuur, my eerstegeborene is Israel, laat hulle trek, anders dan vat ek jou eerstgeborene. Nee, Farao het vir hom gesê, ek ken nie hierdie God nie, en ek weet ook nie wie hy is nie, en ek sal ook nie na sy stem luister nie. Gaan terug, jy en Aaron, want julle hou die volk uit die werk uit, hulle is lui, dis hoekom hulle sê, laat ons 3 dae gaan aanbid in die woestyn. En hy gaan terug, en hy volk word met harde arbeid geslaan. Hulle moes stene maak soos elke dag. En hy gaan terug en hy sê, Here, waarom het u my gestuur? En waarom het u niks gedoen vir u grote naam nie? En dan het u toegelaat, laat hierdie volk nou nog meer mishandel moes word. Maar God sê vir hom, jou totale afhanklikheid is van my. Moses, jy sal nie die skelfsee kan skei nie. Ek moet dit skei. Moses, jy sal nie bitter water kan soet maak nie. Ek moet dit doen. Moses, jy is nie die God wat vir my mense kan kwartels en manna gee nie. Ek kan dit gee. Moses, jy is afhanklik van my. Liewe broer en suster, as jy hierdie pad met God wil stap, is dit soms 'n harde pad. Maar God leer jou om totaal en al afhanklik van hom te word. Hoe baie storms het in my eie lewe gebeur nie. Dan gaan ek na my vriende toe wat weet hulle het geld, en sê ek, help my. Sê hulle, Jas, ons het regtig nie hierdie maand nie. En so het God 'n totale afhanklikheid by my geskep van hom. Ek wil nog 'n punt vir jou uitbring. Uithou vermoë by God is baie belangrik. Maak nie saak of dit storms is nie, waar Josef deur Potifar se vrou versoek was nie. Uithou vermoë om aan te hou is so belangrik. Jakob kan nie vir Rachel gekry het as hy nie uithou vermoë gehad het nie. As hy nie aangehou het om te werk 7 jaar en weer 7 jaar, 6 jaar vir sy loon nie, kon hy nooit vir Rachel gekry het nie. As hy nie by daai Jabok rivier dit geleer het nie, kon hy net die seën van God ontvang het, toe die engel met hom geworstel het nie, en gesê, die engel vir hom gesê, los my Jakob, laat my gaan, dan sê ek sal hy nie laat los nie, want hy het uithou vermoë gekry, en die engel vra vir hom, hoe is jou naam? En hy sê Jakob, en hy slaan hom op die heup en sê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, toe hy deurgebreek. Uithou vermoë het Josef ook geleer met Potifar se vrou. Hy het dit geleer in die gevangenis,
totdat God deurgebreek het om te doen wat hy wil doen in jou lewe. Uithou vermoë het vir Samson 'n prys gekos. Gaan lees daar in Rigters 13. Van sommer die eerste dag af, toe hy daar in Timna kom en met hy eerste vrou wil trou, toe ontmoet hy daai leeu en hy verskeer hom, en hy gee 'n raaisel, en daai 30 man sê vir daai vrou, as jy nie hierdie raaisel van ons vir ons gee nie, sal ons jou doodmaak en ons sal jou huis verbrand. En daar staan en sy daar by Samson aangehou, totdat hy moeg geraak het en die raaisel gegee het. Wat is soeter as heuning en wat is sterker as 'n leeu? Dan vind jy dit weer by Delila, waar sy aangehou het vir dae lank en hy het ingegee. En sy oë is uitgesteek en hy moes daai meelsteen draai. Liewe broer en suster, God vat jou in hierdie beproefde tydperk om jou te leer om uit te hou totdat God dit doen. Nou gaan ek vir jou 'n belangrike ding nog byvoeg. Vergifnis en eenheid is 'n verskriklike belangrike ding. Maak nie saak, Jakob wys dit vir ons. Die dag toe hy weggetrek het van Laban af, en hy het geweet, hy gaan nou na die beloofde land wat God vir hom gegee het. Na die beloftes wat God vir Abraham en Isak gegee het. En hy sal die geslag wees wat vir sy 12 stamme gaan seën in Genesis 48 en 49. Het hy geweet, hy sal nie een van hulle kan seën as hy nie hierdie ding gedoen het nie. En hy stuur dienaars vooruit na Esau. Onthou, dis waarvoor Jakob gevlug het na Mesopotamië toe. Daar na Haran toe, na die huis van Laban toe. Hy het gevlug, want Esau wou hom doodmaak, met die eersgeboorte reg, en dan nog sy seun gesteel het. Het hy geweet, God, wil hê julle moet baie mooi luister wat ek nou vir julle sê, hoe belangrik is vergifnis en eenheid in God se koninkryk. En hy sê vir sy dienaars, gaan my vooruit na die huis van Esau. Dan sê julle vir hom, u dienaar Jakob is ook op pad. Hoekom was hy op pad? Hy moes daai eenheid en daai vergifnis moes hy gaan regmaak. Hy moes dit gaan doen met sy broers en met sy familie. Dit wat Josef moes doen. Hy het gesorg dat Benjamin daar is en hulle voltallig in daai kamer sit. En hy het vir die diensknegt wat saam met hom, sy owerste wat in sy huis was, gesê, sit vir my hierdie goue beker, hierdie silverbeker in Benjamin se sak, en dan laat hulle gaan, net hulle geld, terwyl hulle by die eerste plek kom, by die eerste herberg, toe sê hy vir sy dienaar, bring hulle terug, en vra vir hulle, hierdie silverbeker, behoort dit aan die koning nie, hoekom het julle dit gevat? Maar die hele doel was om die eenheid te herstel en die vergifnis te herstel, sodat God kan doen wat hy gedoen moet word. Laat hulle na die beloofde land kan gaan. En terwyl hulle so terugkom, en dan staan daar, en hulle het voor Josef nie gebuig nie, hulle het voor hom neergeval. Hulle was vrek bang gewees om dit vir jou in Afrikaans, want hulle het geweet, hier kom groot moeilikheid. Maar daar staan, en Josef kon dit nie meer betoon nie. En hy skreeu in daai huis van hom, en hy sê vir die Egiptenaars, gaan uit. En toe hulle uitgaan, toe sê Josef hulle, ek is jou broer, ek is julle broer, wat julle verkoop het na Egipte toe. En hulle het gebewe, en hy sê, ek hou niks teen julle nie, ek vergewe julle, want dit was God se wil om 'n volk te red. Luister broer en suster, as jy nie
wil vergewe nie, sal God jou nie jou droom waarmaak. Ek gaan dit vir jou so stel. Ek was 'n baie jong seentjie gewees. Ek is gebore in Grootfontein. En ek het daar skool gegaan. Ek het nooit geweet, die roeping wat God op my lewe gehad het, my ook 'n vrou gegee, wat ook deur sulke baie harde goed gegaan het, maar wat ook 'n roeping op haar lewe het. Hy het twee mense by mekaar gevoeg. En eendag kom ek so van die skool af met my ou chopperfietsie, het ons daai 3 ratte in die middel gehad. En toe ek by die huis kom, toe sien ek hier's moeilikheid. My vader sit my ou choppertjie so neer, almal sit in die kar en hy vat ons, trend so 250 kilos daarvan af, en hy laai ons op 'n stasie af op Oudtshoorn. Daar vanaf 5:00 die middag vertrek die trein deur na Windhoek toe. Daai rit van Oudtshoorn na Windhoek toe het my hele lewe in duie gestort. Die kleed wat Josef aangehad, het hy van my afgetrek. Ek het 'n kleed van verwerping gevoel. En toe ons daai, my ma het totaal en al gebid en geroep tot God. Daarom kan ek jou sê, jou totale afhanklikheid is by God. Toe ons daai Windhoekstasie, daai môre 5:00 intrek, en daai dieselmasjien blaas daai toeter. En die konnekteur help my ou moeder om ons klere wat in 'n boks is, daar af te laai. Toe vra sy vir 'n man wat daar staan, vir 'n taxi, en hy vat ons na die naaste skool en koshuis toe. En hy vat ons na Eros toe. En toe my ma daai plek inkom, toe ervaar sy en beleef hoe God daar vooruit gegaan het. En die matrone het bedank. En sy kry die werk. Maar my eie lewe het in duie gestort. En ek het plus minus seker 3 maande in die siekeboeg gelê. Ek wil niks weet nie. In my klas het die onderwysers ons my vorentoe geskuif en gesê, "Chas, jy sit hier heel voor, jou gedagtes is nie by die werk nie." Maar hulle het nooit geweet die seer en die pyn wat in my is nie. En ek wil vir jou eerlik sê, ek wil niks van my pa geweet het nie. Niks. Ben het so af en toe na hom toe gegaan, maar ek wil niks van hom geweet het nie. En terwyl ek so in daai siekeboeg lê, en ek sien 'n houtkapper besig is om sy kleintjies in 'n kameeldoringboom te voer, toe vat ek 'n kleerkruit uit en ek skryf vir die Here 'n brief. Ek sê, Here, vandag staan ek my lewe aan U af en ek vra U om my pa te wees. En die volgende oomblik toe ek so inkom in die siekeboeg, toe sê my ma vir my, toe kom sy in met 'n broodjie met eier, tomaat. En sy sê, "Chas, vandag vertrou ons God om jou te genees." En die eerste wonderwerk spring in my lewe af. En God het hierdie pad wat ek jou nou vertel, begin stap. Maar daar was 'n dag, toe ek ook met my vader en my familie moes versoen. Daar in George, ek het 'n harde pad geloop, glo my, God het my eiendomme een vir een uitgeruk. Hy was my genadig om daar op plaasie vir my te los. En ek het geweet, ek moet gaan. En ek sien my ou voertuie is nie lekker nie. En pastoor Louis Scott leen vir my, daar van die APK kerk, PPK, in Sanien, sy voertuig, om op te gaan na George toe. En terwyl my pa die boontjie so sny, want hy was baie lief om kos in te lê, toe sê hy vir my, "Chas, kom sit hier by my." En ek wil vir jou net sê, my pa was 'n man van God gewees. Die Here het hom 17 jaar gebruik om Angola oop te breek. Toe ek daar by hom gaan sit, toe sê hy vir my, "Chas, ek weet,
God het dit aan my geopenbaar, dat jy my nie kan vergewe nie. Maar ek sê jou vandag, as jy my nie kan vergewe nie, sal God die spesiale bediening en die roeping wat hy oor jou lewe het, nooit in vervulling kan bring nie. En daar het ons met mekaar versoen. Vandag wil ek vir jou sê, ek is so geseënd gewees daai tyd. Ek het 2 pa's en ek het 2 ma's gehad en ek het 'n string broers en susters gehad waarvoor ek lief was. En wat ek tot vandag toe lief. Ek wil vir jou ietsie sê, toe die Here met my hierdie pad begin stap het. Toe sê hy vir my, Jas, jy moet vir jou boek kry om al hierdie gedinge neer te skryf, die pad wat ek met jou gaan stap. En terwyl ek so op pad is Tsenin toe bel hom Henny van Sailman, hy sê, Jas, kom hier na my toe. Ek weet nie waar bly nie, hy is verduidelik vir my, kom daar. Toe die Here vir hom al 2 dae voor die tyd die boek gegee. En hy gee my die boek, en toe ek daar kom, toe maak ek die voorblad oop. En ek sien hierdie goed, wat die Here met elke man en vrou geloop het. Moenie dink Esther het nie deur dit gegaan nie. Sy was ook 'n weeskind, man. Sy het by haar oom Mordegai gebly. God het haar afgesonder vir 'n volk wat sy moes verlos, wat Haman wou doodmaak. 'n Volk wat afgevaardig was op 'n bepaalde dag wat hulle moet doodmaak. Maar heel vooraan het hom Henny vir my 'n brief geskryf en gesê, as jy hierdie pad begin stap, vergeet nie, laat dit na 'n liefdesverhouding tot God gaan nie. En hy het my gewys, laat almal wat hierdie pad gestap het, 'n vriend van God genoem is. Adrian, ek vra jou om vorentoe te kom, Bertus, kom julle na vore toe. Ek wil jou vanmôre aanmoedig, broer en suster, is jy vanmôre tevrede met die ou wyn wat jy drink? Of sê jy vanmôre, God, Here, ek vra U, gebruik my. Ons leef in 'n tyd wat God jou uitgekies het, 'n generasie wat ek so seker is, elkeen God gaan sien. Ek sê dit vir julle, wat sal sien, wat die Here, wat gaan kom. Ons is die generasie wat dit gaan beleef. Dankie, Adrian.